ek is nog top en hierdie is super skool. Is jou skool skerp? Skerp. Is jou skool cool? Cool. Wil jy in jou span vir die super skool? Die super. Julle kry 'n splinter nuwe AWS vir julle skool. Julle moet fokus. Ja, tot daar dit beter is. Is jy seker? Die super skool. Super skool. Kom ons speel Super Squall! Check julle later, hou die blinkkant bo! Die Super Squall.